Veranderingsmodelle bied gestruktureerde benaderings om organisatoriese transformasie effektief te bestuur. Lewin se veranderingsmodel behels die ontdooiing, verandering en hervriesing van stadiums. Kotter se 8-stapmodel bied 'n gestruktureerde gids vir die suksesvolle implementering van verandering. Die ADKAR-model fokus op individuele oorgang deur bewustheid, begeerte, kennis, vermoë en versterking. McKinsey se 7S-model belyn strategie, struktuur, stelsels en kultuur vir verandering. Bridges se oorgangsmodel onderskei tussen verandering en emosionele oorgang. Die Kubler-Ross veranderingskurwe verduidelik emosionele reaksies op verandering. Die gebruik van veranderingsmodelle help organisasies om suksesvolle verandering te implementeer en vol te hou. Die keuse van die regte model hang af van die organisasie se spesifieke behoeftes en doelwitte.